In die nuus, nog 'n minister ry mense dood, 'n menslike kop op die strand by Umdloti en Saudi-Arabië val Iran aan. Goeiedag almal, baie welkom by Nuuspot. Dit is Woensdag 13 Mei 2026 en hier volg die nuusbulletin. 'n Ma en haar kind is oor die naweek dood nadat hulle in die pad naby die Settlers afrit deur die amptelike motor van minister Aaron Motsoaledi getref is. Die vrou se man is kort tevore deur 'n ander motor doodgery. Die gemeenskap in Umdloti, KwaZulu-Natal is geskok nadat 'n menslike kop Sondagoggend op die Noordstrand ontdek is. Die polisie in Durban Noord het die oorskot vir forensiese ontleding gestuur. 'n Vrou wat vir die departement van korrektiewe dienste gewerk het, is Dinsdagoggend in die hoofstraat van Modimolle in Limpopo doodgeskiet. Die polisie soek na 'n man in 'n blou baadjie wat die skote afgevuur het. Bobo Mokoena Matibe is tot effektief 19 jaar tronkstraf gevonnis vir die moord op die boer Robert Petrus Rodrigue Stols in 2025 naby Rosenekal. Stols is tydens 'n roof wreedaardig aangerand. 'n Ewige regstryd het gister in die Hooggeregshof in Kaapstad ontvou oor die uitsetting van meer as 282 mense wat al jare lank op die grond van Transnet in Woodstock en Soutervier woon. Regter Dedrick Wille moet nou beslis oor die regte van die besetters, die pligte van die Kaapstad Metro en die eiendomsreg van Transnet. Die uitspraak word voorbehou. Verskoning, hierdie regstryd het maandag en nie gister in die Hooggeregshof in Kaapstad ontvou. SANParks is op die spoor van Petrus Janse van Rensburg, 'n sosiale media smaakmaker wat glo roekeloos in die Kruger Wildtuin gery het. Hy het onlangs video's op Instagram geplaas waarin hy in sy Mercedes-Benz op geslote paaie ry en riviere oorsteek. Janse van Rensburg het 'n video gemaak waarin hy verskoning maak vir sy gedrag, maar SANParks sê dis te min, te laat. Janse van Rensburg moet boet. In die tuinroete bly talle gebiede afgesny na die onlangse stormweer met bykans 1000 mense wat steeds in gemeenskapssale skuil. In Suurbraak is die kragtoevoer steeds onderbreek en infrastruktuur soos watervoorsieningsstelsels word herstel. Die vloedgetuisterde Wes-Kaap verwelkom van vandag af sonskyn weer, alhoewel grootskaalse opruimingswerk nog moet voortduur. Wes-Kaapse skole sal vandag weer oop wees, behalwe vir enkele skole waar infrastruktuur beskadig is. Die minister van Landbou, John Steenhuisen, het gister op Nampo Oesdag aangekondig dat daar teen einde Mei genoeg enstof sal wees om die nasionale kudde van 14 miljoen beeste teen bekkenklouseer in te ent. Biogenesis Bygo en Dolweg sal miljoene dosisse aan Suid-Afrika verskaf. Ryk van Niekerk en Bernard Pieters is deur die Universiteit Stellenbosch se konvokasie verkies om as verteenwoordigers in die Mati-raad te dien. Hulle 4 jaar termyn strek vanaf 13 Mei tot 12 Mei 2030. 2 polisiesersante is Dinsdag aand in 'n motorongeluk in Emalahleni, Mpumalanga dood. Hulle was op pad na Pretoria om in die hof te getuig toe die ongeluk plaasgevind het. Die Departement van Basiese Onderwys gaan 'n firma aanstel om beweringe teen Lighthouse Publishers te ondersoek nadat hulle 'n groot tender vir handboeke in die grondslagfase ontvang het. Minister Sifiwe Garube beklemtoon dat die proses deeglik getoets moet word. Die burgemeester van Tshwane, Nasipi Moya, het voor die parlementse komitee oor openbare rekeninge erken dat dinge nie goed gaan in die metro nie. Die stad sukkel met 'n kwalifiserende audit en beweringe van 'n watertankwaalmafia. Die Bureau vir Ekonomiese Navorsing waarsku dat inflasie in Suid-Afrika moontlik weer kan styg weens die globale energiemark en die konflik in Iran. Die Reserwebank vergader op 28 Mei oor rentekoerse. Buitelandse nuus, Saudi-Arabië het in die geheim talle lugaanvalle op Iran uitgevoer as vergelding vir aanvalle op die koninkryk. Dis die eerste keer dat direkte militêre aksie op Iran se bodem deur Saudi-Arabië bevestig word. Irak en Pakistan het intussen ooreenkomste met Iran gesluit om olie en vloeibare aardgas deur die straat van Hormuz te vervoer. Dit demonstreer Iran se beheer oor die strategiese korridor te midde van die voortsleepende konflik.
President Donald Trump het gister verklaar dat die finansiële stryd van Amerikaners geen rol speel in sy besluitneming rakende die Iran-oorlog nie. Hy beklemtoon dat die voorkoming van kernwapens in Iran sy hoogste prioriteit is. Aanklaers het Dinsdag strafregtelike aanklagte aangekondig teen 'n skeepsoperateur in Singapore in verband met die noodlottige ineenstorting van die Baltimore brug in 2024. 6 konstruksiewerkers het in die ramp gesterf. En ten laaste, Japaneese peselapies van Kelby Incorporated sal binnekort in swart en wit verpakkings verskyn en nie in die bekende gekleurde verpakking soos gewoonlik nie. En dis weens 'n tekort aan gekleurde inkt as gevolg van die oorlog in Iran. Die maatskappy sê dis nodig om voorsiening te stabiliseer. Dis jou nuusbulletin vanoggend hier op Nuuspot, die tuiste van Afrikaanse stories agter die nuus. Groetnis.